Goeiedag en baie welkom by hierdie erediens vandag. Die reeks thema is Die hemel oopgeskeer, Pinkster saam met Markus. Vandag se besondere thema gaan daaroor ons leef in die Heilige Gees, maar daar is ook onrein geeste in die wêreld. Kom ons begin met die seëngroet van die Here. Kom Skepper Gees, besoek u kerk. U wat vernuwe, ons versterk. Vul self u skepping Heilige Gees met krag op hierdie Pinksterfees. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus. Amen. Kom ons bid saam. Gees van God wat in my woon, breek die woord vir my. Gees van God wat in my woon, kom en heilig my. Troos my, sterk my, leer my, lei my. Gees van God, kom heilig my, breek die woord vir my. Gees van God wat lewend maak, vul my meer en meer. Gees van God wat lewend maak, vorm my tot u eer. Troos my, sterk my, leer my, lei my. Gees van God, vul my al meer, vorm my tot u eer. Amen. Gister se erediens het gehandel oor die eerste van vier wonderwerke wat Jesus direk na mekaar doen. Jesus laat die storm bedaar, Jesus bevry die besetene van Gerasa, die genesing van die vrou wat aan bloedvloeiing ly en die opwekking van Jairus se dogtertjie. In hierdie kort vertelling sien ons eintlik Markus se A tot Z openbaring van Jesus se mag en krag oor die skepping, oor die Satan, oor siekte en oor dood. Kom ons lees nou uit Markus 5 vers 1 tot 20. Hulle het aan die oorkant van die see aangekom in die gebied van die Geraseeners. Net toe hy, Jesus, uit die boot klim, het 'n man met 'n onrein gees hom skielik uit die rotsgrafte tegemoet gegaan. Hierdie man se blyplek was tussen die rotsgrafte. Niemand kon hom meer vasbind nie, selfs nie met 'n ketting nie. Hy was trouwens al dikwels met voetboeie en kettinge vasgebind, maar hy het die kettinge losgeruk en die voetboeie stukkend gebreek. Niemand kon hom beheer nie. Heeltyd, bedags en snags, het hy tussen die rotsgrafte en op die berge homself al skreeuende met klippe geslaan. Toe hy Jesus van ver af sien, het hy gehardloop en voor hom neergeval. Hy skree toe met 'n harde stem: "Los my uit, Jesus, Seun van die Allerhoogste God. Ek besweer U by God, moet my nie pynig nie." Want hy het vir hom gesê, onrein gees, gaan uit die man uit. Hy vra hom toe, wat is jou naam? Hy antwoord, my naam is Legioen, want ons is baie. Hy het Jesus ernstig gesmeek om hulle nie uit die gebied uit weg te stuur nie. Daar het 'n groot trop varke teen die berg hang gewy. Hulle het hom gesmeek en gesê, stuur ons na die varke dat ons in hulle kan invaar. Jesus het hulle toegelaat en die onrein geeste het uitgegaan en in die varke ingevaar. Die trop van ongeveer 2000 het toe op loop gesit teen die helling af, die see in en in die see versuip. Hulle wagters het op die vlug geslaan en dit in die dorp en op die platteland gaan vertel en die mense het gaan kyk wat gebeur het. Hulle kom toe by Jesus en sien die besetene daar sit, die een wat die legioen in hom gehad het, met klere aan en by sy volle verstand, en hulle het bang geword. Diegene wat het gesien het, het vir hulle vertel wat met die besetene en ook met die varke gebeur het. Hulle het Jesus toe begin smeek om uit hulle gebied uit weg te gaan. Toe hy, Jesus, in die boot klim, het die een wat deur demone besete was, hom gesmeek om by hom te kon bly. Julle sal vroeër onthou, dit was hoe Jesus disippelskap gedefinieer het. Maar Jesus sê vir hom,
nadat hy hom dit toelaat nie, ga na jou huis toe, na jou mense en vertel hulle alles wat die Here vir jou gedoen het en dat hy medelee aan jou betoon het. Die man het weggegaan en begin om alles wat Jesus vir hom gedoen het in Decapolis bekend te maak en almal was verbaas daaroor. Decapolis was die 10 stede in hierdie gebied waar die Jode nie gewoon het nie, maar die heidene. Pas het Jesus uit die skuit geklim nadat hy die storm stil gemaak het. En nou beweeg hy in hierdie gebied van die Geraseners in, 'n gebied van nie-Jode, heidense gebied. En soos hierdie vertelling ontvou, word die leser gebombardeer met onreinheid en 4 dimensies van onreinheid. Die gebied van die heidene is uit die Jode se perspektief 'n onrein gebied. 2. Die man is deur demone besete. Die Griekse woord is demoon, maar die Hebreeuse woord daarvoor of die Semitiese woord daarvoor is onrein geeste. So dis dieselfde woord, dieselfde betekenis wat die twee woorde het. Hierdie man het onrein geeste in hom. Hy woon ook tussen die grafte, 'n onrein plek. En dan is daar 'n varke in die gebied wat dit ook onrein gemaak het uit die perspektief van die Jode. As jy dus iemand wil beskryf in 'n slegte situasie, dan is dit hierdie man. Die feit dat hy op soveel maniere onrein verklaar is, beteken dat hy 'n uitgeworpene was. Hy was uitgesluit uit die gemeenskap, weg van mense, maar hy was ook uitgesluit uit enige godsdienstige aktiwiteite. Die Jode sou verstaan het, as hy nou in hulle gebied geleef het, sou hy nie kon kerk toe gaan in ons terme nie. Meer as dit, hy sou nie in aanbidding kon kniel voor God nie. En dan lees ons die volgende. 'N vertelling, om eerlik te wees, wat my vir baie jare onrustig gelaat het, waar die onrein geeste in die varke ingejaag word, ingedryf word. Hoekom sou Jesus toelaat dat hierdie vreemde versoek van die onrein geeste toch gebeur? Hulle vaar in die varke in, net om in elk geval in die see te versuip en vernietig te word. Ek wonder of dit jou ook al in jou lewe gepla het. Maar hier is diepere betekenis in hierdie vertelling. En soos ons tot nou toe gesien het, is Markus altyd besig met iets dieper en met groter waarheid. Kom ons kyk na hierdie gedeelte. Die woordeskat is die sleutel om hierdie teks te verstaan. Woordeskat van militêre woorde. Ja, eienaardig genoeg begin Markus hier verskeie militêre terme gebruik. En daar is minstens 5 militêre terme direk hier na mekaar. Die onrein gees se naam is legioen. Dit beteken baie, maar dit was die naam gewees van 'n infanterie of 'n afdeling van Romeinse soldate. 2. Die onrein geeste vra dat Jesus hulle sal wegstuur uit die gebied, maar Markus gebruik 'n militêre woord. 'N woord wat gebruik is om soldate te ontplooi. 3. Die term vir 'n trop varke kan ook die betekenis dra van 'n klompie troepe wat besig is met opleiding. 4. As Jesus die onrein geeste toelaat om in die varke in te gaan, gebruik hy ook daar 'n militêre term wat beteken om bevele te gee. Bevelvoerder wat bevele gee. En 5, as die varke op loop sit, is die militêre woord wat daar gebruik word dieselfde as vir soldate wat hulle vyand bestorm. En nou word dinge nog meer interessant. Naas die 5 militêre terme wat opduik in Markus se vertelling, sien ons dat in die gebied van Judea was daar 'n legioen ontplooi. En uit die geskiedskrywer soos Josefus weet ons hulle naam was Legio ex Fretensis. En raai wat was die embleem, die logo van hierdie legioen wat daar gestasioneer was?
een vark. Om specifiek te wees, die embleem van een varkbeer. Hoewel ons weet dat de legioen bestaan het uit 4000 tot 6000 soldaten, is die vertelling hier sluit net 2000 varken in. Maar ons lees bij Josephus dat daar hoeveel soldaten hier ontplooi was in Judea? 2000 soldaten. So die eerste lees van Markus' vertelling gaan inderdaad oor onrein geeste wat de enkele man gemartel het, in sy leven ingekom het en om gemartel het. Maar op een ander vlak, met doelbewuste militaire taal, woordeskat, maak Markus hier bekend dat die onrein geest van hierdie legioen, hierdie Romeinse legioen, die mense se levens verwoes het, hulle gemartel het. Ek wil baie seker gemaak het of my interpretatie hiervan reg is. En ek het nog verskeie ander kommentare gaan raadpleeg. En elkeen van hulle het gewys op hierdie diepere betekenis van Markus se vertelling. Een van die verklaarders skryf die volgende hieroor. Met die inval van die Romeine is die inwoners van hierdie gebied eenvoudig net platgeloop. Met mag en geweld is mense se lewens vernietig. Die Romeine was een mag so sterk dat niemand hulle kon bind nie, nie eens met ketangs nie. Een fors met bonatuurlijke kracht. Die soldaten se bloeddorstigheid kan beskryf word as mense wie se gees onrein geraak het. Ons sien dit, wanneer hier die soldaten, Jesus lachend, spottend martel, kleren van sy lyf afskeer, om deur die gezicht slaan, omslaan met swepe waarvan skerp eisters aan die punte vastgebind was, en met hamers staalpenne deur sy gewrigte en murg slaan, terwyl hulle steeds lachend en spottend te kere gaan. Die wêreld waarin ons leef, het nog altyd iets van hierdie element in hom. Hebsig wat mense se egos dryf, mense wat gryp na geweld en mag, leiers, politieke leiers, militaire leiers, godsdienstige leiers, selfs en ongelukkig ook kerkleiers, mense wat soms op een goeie plek begin, maar mettertyd met meer mag en meer dryf vir ego, uiteindelik op een plek kom waar hulle ander mense se lewens vernietig. Lees die koerante oor die wêreld heen, wat maghebbers doen, wat soldaten doen. Dink aan die afgryslikste verhale wat die mens in jou leven al gehoor het. En as 'n sinspeling in Markus dat mense in plaas van die Heilige Gees in hulle het, 'n onrein gees in hulle het. Die mense van die dorpie aan die einde van hierdie vertelling versoek Jesus om weg te gaan. Hulle soek hulle varke terug. Hulle stel meer belang in die ekonomie van die varke, as jy dit op 'n sekere vlak van die verhaal verstaan, as wat hulle omgee vir hierdie man wat nou rein geword het, wat sy lewe teruggekry het, wie sy verhouding met God herstel is. Op 'n diepere verhaal, mense soek hulle maghebbers terug. Kyk 'n bietjie hoeveel keer in die lewe sien jy dat maghebbers mense se lewens verwoes. Maar hulle vra, gee ons leiers terug. Mense het 'n versigtiging na hierdie soort mag. Jesus is Here oor onrein geeste, hoe jy dit ook al verstaan, op 'n letterlike manier, maar ook oor die onrein geeste van hierdie wêreld, as jy dit in 'n groter konteks verstaan. En hierdie man wat neerval voor Jesus se voete, is tekenend daarvan dat die Here die individu verlos uit die mag van onrein geeste. En dink nou aan Markus se gemeente wat in die hoofstad van Rome, van die Romeinse Ryk bly in Rome. En hy sê, hierdie onrein gees van maghebbers, hierdie politieke strukture sal uiteindelik ook moet kniel voor die Here van die heelal. Ons weet dat later het die Romeinse Ryk, Rome, die hoofstad geword van die Christelike Kerk. Pinkster herinner ons dat die Here mense vry maak, dat hy ons red. En dit
Herinner ons dat ons als kerk ons hiertoe verbind, om niet machtsuchtig te worden, nie, maar met barmhartigheid en medelijden en in die kracht van die Geest, Jezus te volgen daarin, dat ons helpt om mensen te bevrijden, dat mensen de levens kan terugvinden. Daarvoor is ons geroep en daarvoor en hier die Pinkster moet ons blij bid. Kom ons bid dan saam. Hemelvader, hier die wereld is vol onrein geeste. Ons bid dat U vandag opnuut ons eie identiteit en ons autoriteit bevestig, dat ons in die kracht van die Geest kan helpen dat mensen bevrij word. Here, wil U ons rein hou, wil U ons harte skoon maak, wil U nie alleen die spieel voor ons ophou nie, maar die woord van God voor ons ophou, dat ons levens daaraan kan meet. Gee, Here, met hierdie Pinkstertyd, dat ons opnuut bevrij word en bevrijding bring. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons trouwe Hemelse Vader, en die nabijheid van die Heilige Geest, zal met ons elkeen wees en bly. Amen. Vervul mij vandaag.